Styled Makeover Professionals. Goeiemôre, vanoggend gesels ek weer met Chantay Smits. Sy is die eienaar van Styled Makeover Professionals. Chantay, goeiemôre en baie welkom. Môre Zan, baie dankie. Ja, is lekker weer met jou te gesels. Ek sien jy gaan weer vir ons lekker wys hoe om mooi te lyk. Ja, verseker. Ja, so met die somer op ons hakke, ons dames het altyd ook weer 'n uitdaging hoe om die minste moontlike klere in ons tas te pak wanneer dit kom by vakansietyd. Ja, so hoe doen ons dit? Meeste van ons vroue pak altyd baie klere en dan kom ons met die helfte van dit terug of ons pak vir in case. Ja. So vandag het ons 3 broeke hierso en 3 toppies wat ons kan gebruik. Jy moet seker maak dat elke top wat jy het by elke liewe broek kan pas. Vandaar af sit jy weer jou juwele by of jy sit 'n beltjie by of jy sit ewen 'n ser by wat jy kan gebruik. Wys my. Om jou rusting weer eens mooi te maak en op te kikker. O, oh, wow. Kyk hoe mooi lyk die gele saam ons breine. So ook gaan dit ook werk. O, by elke broek natuurlik. By elke liewe broek sal dit werk. So dis belangrik om 'n serpie of 'n baadjie te hê wat die kleur weer herhaal. Ek hoor jou. Ja. Okay, goed. So uiteindelik as ek reg verstaan, gaan die geel toppie by al drie broeke pas, pinke by al drie en jy dan 9 uitrustings. 9 uitrustings. En so kan jy tot 27 uitrusting gaan, tot 94 uitrustings gaan as jy wil. Net elke keer ietsie bysit. Ek hoor jou. En skoene maak natuurlik seker groot skoene verskil. Skoene doen ja, of jy nou sandale bysit of pumps kan ons dit doen. Lekker. Watter klere is nou of soos wat ons beweeg na somerseisoen toe, is nou in die mode? Of hang dit maar af van persoon tot persoon? Dit hang af van persoon tot persoon. Soos ons het ons seisoene, winter, somer, herfs en lente. As jy byvoorbeeld 'n somer is, gaan jy al jou pastelklere, dis grys gebaseerd, so gaan jy dit dra. Okay. As jy lente is, gaan jy nou weer bruid gaan en jy's out there. Okay. Ja. En hoe gaan ek weet as ek die verkeerde kleur klere aan het? Wel, Lizon, ons het op almal baie gehoor hoe dis so jy lyk siek of as jy okay of moeg. Ja. Ja. So die verkeerde kleur kan maak dat jy plooie om jou mond het, dat jy sakke onder jou oë het ja. En ons wil eintlik almal geboutox wees. So ons boutox met kleur. Okay. Chantay, hoe weet ek wanneer 'n hangertjie reg pas by die uitrusting wat ek aan het? Of oorbelle? Okay, wel dit hang af van jou nek of hy lank is of hy kort is. Kortnekke soek gewoonlik ietsie langs om 'n illusie te skep waar langnekke nou weer ons chokers van vandag kan doen en korter halsnoore. Okay. En oorbelle, hoe weet ek of ek 'n lang hang oorbel, wat noem hulle dit, chandelier? So as ons dan 'n hartvormige gesig het, kan ons altyd lang oorbelle dra om die balans te skep. Okay. Om dit mooi te laat lyk. Okay, ja. En dis hoekom dit so belangrik is om met 'n konsultasie by julle uit te kom, nie waar nie. Nou ek weet julle gee vanoggend 'n lekker groot prys weg aan 3 gelukkige kykers vanoggend. Vertel my 'n bietjie meer van hierdie prys. Wel, die 3 konsultasies behels ons kleuranalises, jou seisoen wat jy is en jou haarkleurgrimering, stylering, alles. Okay, so daar het jy alles in een konsultasie sodat jy presies weet watter kleure en bykomstighede ook by jou gaan pas. Ja, 100%. Chantay, waar kan mense meer inligting kry oor julle? Wel, hulle kan ons kontak op info@style.co.za. 100%. Chantay, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Baie dankie, Zaan. En so gesels Chantay Smit, eienaar van Styled Makeover Professionals. Soos wat jy gehoor het, gee hulle vandag 3 styleringskonsultasies weg ter waarde van R1600 elk. Om in aanmerking te kom vir hierdie prys, SMS die woord styled en jou naam na 49905. Styled Makeover Professionals.